Jy is alleen op die plaas. Dit word skemer. Jy sien twee mans oor jou heining klim en oor die werf stap. Jy verwag nie besoekers nie. Mag jy skiet? Nee, slegs betreding word gepleeg. Die mans breek 'n veiligheidshek oop en betree jou perseel. Hulle begin jou eiendom uitdra. Mag jy op hulle skiet? Nee, daar is geen aanval op jou nie. Jy mag nie 'n persoon se lewe neem om eiendom te beskerm nie. Die mans word bewus van jou. Hulle sê jy moet pad gee, anders maak hulle jou dood. Jy is agter 'n veiligheidshek. Mag jy op hulle skiet? Nee, die persoon kan nie 'n regstreekse aanval op jou uitoefen nie, want jy staan agter 'n veiligheidshek. Die mans draai na jou toe. Die veiligheidshek kan nie sluit nie en dit is jou uitgang. Die een is gewapen met 'n mes en die ander een met 'n vuurwapen. Mag jy op hulle skiet? Ja, want jy kan aanneem dat die mans van voorneme is om jou dood te maak. Jy mag die nodige geweld toepas om die aanval wat voorhande is af te weer. Gebruik slegs jou vuurwapen as daar geen ander uitweg is nie. Die kinders! Is julle veilig? Ja, ons is veilig. Officer, good evening. It's Esther Kukumoor from the farm Blowclip. I need assistance, please. I have had intruders. Shots have been fired. Yes, that's correct. Esther Kukumoor. And the farm is Blowclip. Yes, good evening. It's Esther Kukumoor from the farm Blowclip. We've had a shooting incident and we require an ambulance quite urgent, please. Stefan, goeienaand. Dis Esther Kukumoor hier van Blowclip. Ons het 'n inbreker by ons gehad op die plaas. Ek het hom geskiet. Ja, die polisie en die ambulans al gebel. Ek wil vra of jy net asseblief op bystand kan wees in geval hulle my sou arresteer. Is dit reg met jou? OK, baie dankie. As jy geskiet het, bevestig jou familie is veilig. Kontak die SAPD. Identifiseer jouself, voorsien 'n duidelike ligging, moet nie erkennings maak nie en versoek ondersteuning. Kontak die ambulans. Identifiseer jouself, voorsien 'n duidelike ligging, moet nie erkennings maak nie, versoek ondersteuning. Kontak jou prokureur. Skets die omstandighede, skets aksies reeds geneem, versoek bystand in geval van arrestasie en versoek regsadvies. Kyk, kom in. Daar is drie hierdie aksievoertuie, deurgejaag Andre hulle. Drie wit bakkies is op pad. Dankie, so ontvang sien. Nog 'n bakkie, Stefan Smit is ook nou in met die groot Ranger. Dankie, ontvang.